Ons almal weet hoe belangrik dit is om ons liggame te oefen. En dan sal ons elke kort deur die verloop van die jaar vir onsself hierdie vooruitsigte stel. Hierdie nuwejaarsvoorneme, dat ons 'n bietjie meer moet oefen, dat ons die volgende oefening moet aanpak. Partykeer dink ons dat hierdie oefeninge van ons liggame, om ons liggame te oefen en ons liggame fiks te hou, vir ons belangrik is. Ja, dit is belangrik vir ons gesondheid. Dit is belangrik vir ons fisiese gesondheid, vir ons emosionele gesondheid. Maar soms dink ons dat dit net 'n bietjie te belangrik is. En ander kere vergeet ons weer heeltemal daarvan. Maar in 1 Timoteus 4 vers 6 tot 10 word hulle daaraan herinner dat hulle gevoed moet word deur die woorde van God. Dat dit oefening is. Oefening is om gevoed te word met God se woorde. Oefening is om toegewy te leef aan God. Mag jy vandag so 'n bietjie gaan oefen aan jou geloof. Mag jy vandag so 'n bietjie die Bybel nader trek en in die Bybel tyd spandeer as jou oefening. Mag jy vandag 'n bietjie tyd spandeer in gebed by God as jou oefening. Daar in die skepping stil te gaan word en te gaan sien waar is God besig om met jou te praat as jou oefening. Sodat ons geloof en ons woorde net weer in oefening kom en dan in daardie oefening saam met God bly. Net soos wat dit belangrik is om hierdie liggame van ons te oefen, is dit maar net so belangrik om ook ons geloof te oefen. Dat ons geloof gedurig besig bly, fiks bly, aan die gang bly. Ingeoefen om tyd te spandeer saam met God, om God se stem te hoor en ingeoefen om as 'n kind van God te kan leef en hierdie evangelie en hierdie goeie nuus en hierdie lewe saam met Jesus Christus te gaan verkondig. Hoe meer ons dit inoefen, hoe lekkerder is dit ook vir ons om dit te kan doen en hoe meer gemaklik is dit ook vir ons om dit te gaan doen. Gaan oefen lekker aan jou geloof hierdie week.